Ons is nou by deel 2 saam met Hendrik Foster en ons gesels bietjie oor eindtyd, eindtye en soos ons reeds gesê het, Hendrik is baie profeties. Jy kry mense wat profeties is, jy kry ouens wat baie geskoei is op ekonomie, jy kry ouens wat baie geskoei is op die gebeure soos Amir Safati oor die Midde-Ooste en elkeen het maar sy eie idee van eindtye, maar wat woord gefundeer is. Ek dink God het 'n roeping vir elke ou, ja. Ja, almal het is deel van die legkaart. En ons almal het 'n werk. Party ou vir die plek, party ou braai, party ouens sorg vir wat ek die kaviaar, maar ons is almal deel daarvan. Amen. Hendrik, ons het gesels met die vorige program en ons het geëindig met die 10 maagde. Die 10 maagde met die extra olie. Ons is nou bezig om extra olie. Het jy geweet, as jy nie die extra olie het nie, gaan jy dit nie maak nie. Reg of verkeerd, Hendrik? Ons beseker maak dat ons genoeg olie in ons lampe het, ja. En daar, ons olie kan uithardloop. Want hoekom het hulle gesê, gaan kry vir julle olie? Kan jy net vir ons gauw verduidelik, wat is die ding van extra olie? Want die wat nie extra olie, of die wat nie olie in hulle lampe het nie, gaan dit nie maak nie. Daar is baie christene, maar net seker is, gaan dit maak. Hulle gaan dit nie... Is ek reg of verkeerd? Ja, dus volgens Jesus' gelykenis dat hy vir ons gee, sal 50% van christene wat wakker geword het, op middernag, sal net 50% genoeg olie in hulle lampe hê. Nou, wat is die olie? Van ons weet die olie is die Heilige Gees. En natuurlijk om in die woord te spandeer. Ja, maar dit is bietjie dieper as dit. As dit so makkelijk was, dan sou 100% het gemaak het. Ja. En ek dink, dis regtig wat die Here wil doen. Hy wil ons wakker maak om te besef, hoekom het die olie uitgehardloop met die 5 dwaase maagde? Wat is die dwaase maagde se probleem gewees? Voor ons soontoe gaan, daar is 'n konferensie wat gaan kom in Pretoria, 4 tot 6 November. En die naam van die konferensie is End Time Prophetic. Overcomers Conference. Die oorkommers. Amen. Ja. You have to be an overcomer. Yes. Want hy sê mos, and you will have the crown of life for the overcomers. For those who overcome. Yeah, for those That's who right. overcome. Yes, ja. So, God soek nie net Christene nie. Die Bybel praat van in Openbaring 2 en 3, wat hy van 7 kerke. En elke keer word elkeen van die kerke, behalwe die kerk van Philadelphia, word een of ander waarskuwing gegee. En dan sê hy, as jy oorkom, dan sal ek hierdie en hierdie beloning vir jou gee. So dit beteken, daar gaan moeilikheid kom. Daar is Want jy oorkom nie as dit 'n normale lewe is. As dit makkelijk was nie. Jy oorkom net as daar moeilikheid is. So ons gaan moeilikheid hê. Ja. En iets sê vir my, as jy nie die woord van die Here in jou het en gevul is met die Heilige Gees nie, en wandel in die Gees met die vrugte goed nie, gaan jy dit nie maak nie. Ja, dat is een baie bekende vers wat ons allemaal baie goed ken, in Sagaria 4, waar, ek dink is vers 6, waar hy sê, ons allemaal ken die vers, nie deur krag of geweld nie, maar deur my gees. Ja. Amen. En so toe een dag, toe ek nou begin openbaring kry, so ek het 'n ervaring gehad, een hele paar jaar gelede. Excuse, voor ons daar kom, ja. Kom ons maak net klaar oor die olie. Maar gaan nou juist soon toe gaan. Well, okay. Ja. En wat hierdie openbaring oor was, was oor Godse geregtigheid. En die oomblik toe ek hierdie openbaring gehad het oor Godse geregtigheid, het ek saam met Jesus, ek het langs Jesus op 'n bankie gesit, en ek sê vir my, Jesus, waar is ons? En toe ek opkyk, toe sit ek in die oog van 'n tornado. Ja. En toe sê hy vir my, as jy in my geregtigheid sit, sit jy in die oog van die tornado, en niks kan aan jou raak nie. Nou, hy was dom. En daar kry ek openbaring van sy geregtigheid. Jy weet, ons ken die versie wat sê in Matteus 6:33, soek allereerst die koninkryk van God, en sy geregtigheid. Ons ken die versie, maar het ons mooi geluister wat die versie sê. Dit sê, soek sy koninkryk, en soek sy geregtigheid. Nie my eie geregtigheid. Wat is geregtigheid? Vertel gou vir ons. Dit is om reg te wees met God. Engelsman sê, to be in right standing with God. Om in 'n plek te wees waar jy gehoorsaam is. Jou en God se verhouding is nie gebreek nie. Die afstand wat het is in jou en God is daar nie meer nie. God het dit reg gemaak. Jy weet, toe Jesus aan die kruis sterf, toe sê hy, dit is volbring. Ek het eendag in tale gebid, en terwyl ek in tale bid, hoor ek tetelestai. En tetelestai beteken letterlik, dit is volbring. En toe hy sê tetelestai, toe skeer die voorhangsel
tussen die heilige en die allerheiligste. En toe maak God die weg oop vir die mens, om weer te kan terugkeer, in sy volle glorie weer met God te kan een wees. En so dit is waarvoor hy betaal het. Jesus het daarvoor betaal. Nie om geskeid te wees van ons nie, maar om terug te wees by ons. En so geregtigheid bring ons weer terug in een positie waar ons weer reg is met God. En dit is wat ons gemis het. Ons het probeer ons eie werke by God uitkom. Ons het probeer om heilige leven te leven. Ons het probeer om een goeie leven te leven, dat die Heere ons sal aanvaar en dat ons kan hemel toe gaan. Maar dis nie wat jou gaan hemel toe vat nie. Nie eers dit gaan jou hemel toe vat nie. Wat ek ontdek het is, en dis die olie in ons lampe, as ek in een plek kan kom, waar ek in Godse gerechtigheid net een skoon vloei het van sy geest, wat die olie is, dan word my olie nie afgesny nie. En so ons gaan baie daarover praat, ons gaan praat daarover in die konferensie, en daar julle geheim wil ek uittrap, en wil ek openbaar aan die kerk, so dat ons nie moeg gaan word nie, want hoe meer ons probeer om dinge recht te kry, kom jy recht nie, dan brand ons uit. Vlees, ja. En ons brand uit, ons word moeg, en ons sê, Heer, ek kan het nie recht kry nie, ek kan nie by jou uitkom nie. En dan begin mense ontmoedig te raak, en voor weet jy wat, ek is nie goed genoeg nie, hoe kan die Heer my gebruik, maar dit het niks met my te doen nie. As ons achterkom, dit is alles met wat hy gedoen het te doen, en ek kan nie daar instap, en ek kan het geniet. Ek kan dit regtig eindelijk vat in het myne maak. Ek wil net gou iets sê. Jy sit miskien en kyk en dink, oh, ek sal het nooit maak nie. Ek het 'n lewe wat terrible was. En wil ek vir jou sê, as die Here, 'n satanis, en iemand wat baie erge goed gedoen het, wat God verloon het, as hy so iemand met liefde kan kyk en trane in sy oog kan hem te sê, ek het vir jou ook gesterf, en die persoon weer terugvat, nadat hy God verloon het vir jare, dan wil ek vir jou sê, Vader, wag net vir jou, Jesus wag vir jou, jy is goed genoeg, jy is geliefd, hy wil jou hê, dit maak nie saak wat jy gedoen het, hoe jy met jou kinders behandel het nie, wat jy gedoen het nie, waar jy vandaan kom nie, jy is genoeg, amen. Want hy het gesterf vir jou, amen. En as ons dit kan begin kop, gaan jy sê, ok, ek is goed genoeg, as die Heere daai ou kon red, kan hy my ook red. Hy het ons goed genoeg gemaak, amen. Ok, excuse, ek moes dit net gaan sê, want daar is baie mense wat dink, maar ek is nie goed genoeg nie, daar is nie vir my, nie is vir iemand anders wat beter was. Reg. En dis een amazing openbaring, as jy gaan kyk hier so na Daniel, ons het laatst keer al gepraat, maar ons kan gaan weer na kyk in Daniel 12 vers 3, sê in Engels, the teachers and those who are wise shall shine like the brightness of the firmament and those who turn many to righteousness. So, as ons righteousness hoor, dan dink ons, ek moet nou mense keer na om te bekeer op te hou sonde doen. Ja, daar is een mate van op hou sonde doen. Maar wat hy hier bedoel is, daar gaan 'n openbaring wees van Godse geregtigheid en as ons mense na Godse geregtigheid toe draai, dan begin hulle 'n onvoorwaardelike liefde van Godse kant af te sien, wat God sê, weet jy wat, ek het julle lief ten spuite, ek het julle lief, nie omdat julle perfect is nie, nie omdat julle arrive het nie, maar omdat ek julle lief het, dis maar hoe dit is. As ons een skrif wat sê, man, al het jy alles gedoen, ek was nog steeds lief vir jou, ek het jou nog steeds beskerm, ek het jou nog steeds bewaar. Dit is Godse liefde is, en ek dink, dit is wat die kerk nodig het. Dit is werklike hoop wat ons nodig het. Nie, excuse die Engelse woord, a religion, a godsdienst, wat ek probeer om by die Here uit te kom, en ek voel net hierdie zware las, en ek kan het nie goed genoeg wees. Ons gaan het nooit kan doen. Jy kan eens asemhaal op jouself. Dis recht. Alles is die Here. Ja. Excuse, okay, jy kan aangeleng het jou nou hierdie geval. Ja, so, as ons kyk na die Jy het vir my so amazing ervaring gegee, en omdat hy my geroep het in die profetiese, jy weet, wat is die profetiese? Die profetiese is God wat persoonlik met die mens wil praat. En ek sê altyd, it takes a prophet to understand the prophet. So, die Bybel is geskryf deur profete. Die Bybel is geskryf deur heilige manne en vroue van God, maar allemaal het hulle hierdie verhouding met God gehad, waar hulle met hom gepraat het, die apostels en die profete. So dis basis die Oud Testament en die Nuwe Testament. En wat ek nie geweet het nie, is dat die Here wil nog steeds in hierdie dae
wil hy nog steeds vir ons die, die funksie van die profeet sien opereer in sy kerk en in sy lichaam. En dis 'n belangrike funksie. Dit is nie asof hulle iets niets gaan in die Bybel insit wat hulle nog nooit gesien het nie. Inteendeel, ek dink die Nuwe Testament profeet se doel is om die skrif oop te breek vir wat daar werklik staan. En wat vir my amazing was, toe die Here met my begin praat het oor eindtye, toe begin hy skrif oopbreek. Een van my, ek eintlik hoendervleis as ek nie aan dink, is in Lukas 24, waar Jesus het opgestaan uit die doodheid en die twee manne het geloop langs die pad. En terwyl hulle loop, toe is hulle besig om te praat oor wat gebeur het en hier kom Jesus en hy loop langs hulle in. En hy sê, waaroor praat julle? En hulle sê, weet jy wat gebeur het nie? Jesus Christus is doodgemaak. Ons gewag en ons gedink, hy is die Messias, ons gedog, hy is die redder en nou is hy dood. En hy begin vir hulle verduidelik en hy sê vir hulle, en hy maak die skrif oop, die Bybel sê, hy begin vir hulle psalms en hy begin vir hulle die Ou Testament oop te breek oor homself. En hulle is so amazed, hulle vat hom huis toe en hy gaan eet by hulle en die oomblik toe hy die brood breek, toe verdwyn hy. En die twee sê vir mekaar, het ons harte nie gebrand toe hy die skrif vir ons oopgebreek het nie. Ja, dis die Emmausgangers toe. Dis die Emmausgangers, dis heeltemal ja, reg. Ja. En wat die Heer my gepraat het, was gesê, wanneer mense na die konferensie toe gaan, en die Heer gaan profeties begin, dit wat hy vir openbaar het, gaan hy begin om die skrif op te breek, oor die eindtye, gaan harte brand. Want nou ons gaan sê, wow, ek het dit nie besef nie, maar kyk hoe duidelik is dit hier in die skrif. Ja. Wil jy voorbeelde gee, ek kan so baie praat, ek kan so baie dinge sê, dit gaan 'n 3-dag konferensie wees, en dit gaan net basis die oppervlakte raak. En jy weet, die dinge kan baie diep gaan oor die eindtye. En ek dink, wanneer ons gaan begin met die proces, gaan ek begin om dinge vir die kerk oop te breek, vir die lichaam oop te breek. En ek verwag dat die Here gaan regtig begin om baie dinge wat ons oor gewonder het te begin help dieper verstaan gee van die skrif. Vertel gou vir my, waaroor gaan die konferensie, alles wat jy gaan doen? Kom, maak ons bietjie lus. Ja, amen. So, basis, ek het al begin voorberei, so julle paar maande voor die tyd, maar ek gaan die konferensie so begin, waar ons gaan net vir jou half een inleiding gee, op vrydag aand, waar ek vir jou basis gaan sê, kyk, die Here wil eindelijk vir ons hoop gee. In 2020 het ek ervaring gehad, waar hy vir my gesê, ons is nog 7 jaar, hy geef ons nog 7 jaar van genade, om voor te berei. Hy wil hy ons moet daar, dan moet die uitstorting van sy gees wees. En baie mense, dit was baie controversie, ek gaan vir julle skriftuurlik bewys, hoe daar een eindtijd verwachting, deur al die profete nog altijd geskep was, dat daar gaan een laaste dag, laat reën uitstorting wees van Godse gees. En dit gaan een ontzettende impak hê op die aarde, om een oes in te bring, om die breed gereed te maak, vir die terugkeer van Jesus Christus, vir die wegraping. En dan gaan ek begin om baie controversiële goeders te antwoord wat die Heer my gewys het in termen van, sê maar die wegraping. Party mense glo die stad, daar is nie meer een wegraping nie. Party mense glo die wegraping gaan 7 jaar voor die tyd wees. Party mense glo dit gaan in die middel wees. En party mense glo, daar gaan eers, ons gaan dwars die hele verdrukking gaan. So ek gaan baie van die vraag. Dat is baie, ek wil amper die misleiding noem nie, Engelsman sê confusion. Dat is verskrikkelijk baie confusion, omdat mense goed verstaan. Ja, en mense wil daar nie meer praat oor die eindtijd nie, want dit raak datum georiënteerd en dit raak, jy weet, opinie georiënteerd. En elke ou rukke skrif uit die woord het en sê, maar dit is die skrif. So ek het 'n profetiese ervaring gehad, waar die Here vir my 'n wingerdstok teken het, en vir my 'n uitleg gegee het oor die tydsberekening van die wegraping. Ja. En so, ek gaan vir jou nie sê wat Hendrik dink nie, ek gaan vir jou sê wat ek gesien het. En openbaar. En jy moet daar oor gaan bid. En dan gaan ek skriftuurlik vir jou bewys hoe kom daar so veel confusion is. Ek het nou dat ek 'n droom gehad en ek word wakker in die droom en ek hoor hierdie lang woord. Matthew Luca. Something, Matthew something Luca. En ek staan en ek sê vir die Here, wat beteken dit? En die Heilige Gees praat met my op hy oomblik en hy sê vir my, jy gaan vir my kerk help om die ek vir die Engelse, wat is die woord vir confusion in Afrikaans? Die mekaargeheid. Die kerk wat die mekaar geword het, en wat die probleem was, tussen Matthäus, verwarring, wat gekom het tussen Matthäus en Lukas.
Want as jy Lukas vat en jy interpreteer, dan gaan jy een kant sien. Maar as jy Matteus vat en jy interpreteer, gaan jy die ander kant sien. Ja, dis reg. En dit veroorsaak dat daar 'n verwarring gekom het in die regte verstaan van wat alles gaan gebeur. So elkeen moet ons met die woord reg kan oopbreek en die Heilige Gees gee vir ons profetiese insig om dit te kan doen. Hendrik, ons tyd is om. Amen. Ons gaan nog so een of twee programme doen, maar jy gaan daaraan sien waantoe hierdie ding gaan. Eindtyd is nie net vir my woeps wat eindtyd datum goed nie. Dit gaan oor baie dinge. Die Here wil ons voorberei vir ewigheid. Amen. En ek glo hy gebruik sy profete, hy gebruik sy leraars, hy gebruik sy kinders, hy gebruik sy skaapwagters om dit te doen en hy gebruik sy woord. Hy gebruik drome. Hy gebruik visioene. En ons moet net gehoorsaam wees om te sê, Here, wat wil u vir my sê? Wat is my deeltjie in hierdie eindtyd? Wat is my part? Wat is op my skril? Hoe leef ek my skril uit in die laaste dag? So tot en met volgende week, Hendrik, baie dankie. So gesels Hendrik Foster. Onthou natuurlijk, ons eindtyd konferentie is 4 tot 6 November en dit word genoem End Time Prophetic Overcomers Conference. En geef gauw vir ons jou telefoonnummer as hulle wil boek. Jy kan my kontak by 083-687-2408. Die konferensie gaan in Pretoria wees en dis gratis.